Ek is Jaco du Plessis, ek's van Delmas af en ons het op 'n wildsplaas gaan stap naby Naboomspruit en dis waar die wille volstruis ons gejaag het. Ek en my vrou was nie lank getroud nie, toe besluit ons wil 'n bietjie so 'n staproete gaan doen. En ons boek toe 'n plek daar in Naboomspruit. Dis so op 'n groot wildsplaas. Toe ons daar aankom, die lengte van die indemnity form was baie lank en toe die lengte van die heininge om die plaas waar ons gebly het was so dat geen mens of dier daar kon inkom nie. So ons het daai Saterdagoggend vroeg opgestaan, ontbyt geëet en ek het 'n backpack gevat en ons het begin stap en seker so 10 km, was nie ver van die einde af nie. Kom jy so by 'n so lang afdraande wat jy so ver kan sien. Amper soos 'n savanna. En toe ons so stap, toe sien ons deur in die verte is daar so 3 volstruise. The big male will get to around 100, 120, maybe in extreme cases up to around 145 or 150 kilograms. So that's a lot of bird. That it really is a big bird. And the other thing about them is they're blazingly fast. They can run at speeds of around 45 kilometers an hour, which is generally a lot better than you and I could do. En so wat ons nader kom, kan ons sien dit is een mannetjie en twee wyfies. Male ostriches, when they start breeding, they put on these amazingly bright pink-red warning colors down the front of their shins and also at the base of their bills. So as that gets brighter, the male tends to be more and more testosterone driven and tends to become more and more dangerous, and that's what you need to look out for. Ek is so 100 meter weg. Dis letterlik asof daai mannetjie besef, maar hier's nou mense naby hom en daai mannetjie spring om. En hy staan en kyk ons so stip. In die volgende oomblik storm daai mannetjie op ons af. Two females with the male could indicate that courtship had started, and that suggests that breeding, or at least the start of the breeding season, was underway, and that would mean that the bird was already becoming very much more aggressive and possessive of his females, and anything that was seen as a threat or a rival would then be potentially chased. Wat ek in my kop kon kry, ek het my vrou in die hand gegryp en ons het agter 'n bos gaan skuil, dat ons 'n groot bos tussen ons en daai volstruis gehou het die hele tyd, dat hy nie by ons kon kom. Jy sal my nie glo nie, daai ding het vir 'n uur lank het ons dit gedoen, al in die ronde. As hy regs gaan, gaan ons links, as hy links gaan, gaan ons regs. En hy het net aangehou om ons letterlik as amper te stalk. Ou wonder ook, wat gaan jy doen om hier uit te kom as daai volstruis nie ophou nie. So dit het eintlik daai paniek later omgegaan en weet regtig vrees. That persistence, it's not something we see very often because most of these situations end faster than that, either one way or the other. They were able to dodge for a long time, probably longer than I would have liked. Eventueel het ons 'n tweede groot bos gekry, toe is daar daarom 2 bosse tussen ons. En toe het ons al hoe verder weg beweeg, daar was seker 100, 200 meter weg, 'n groot populierbos met 'n klomp lang bome in. En ek sê toe vir hom, maar al maniere is, ons moet iewerster, moet ons maar hardloop en 'n kans vat. Nou dis is om 'n pa wat 'n klein dogtertjie sleep. Daai amper my vrou wat so elke tweede, derde tree aankom. So ons het daai rugsak gevat om onder 'n bos ingegooi. Ons het die kamera afgehaal, hom iewerster gegooi. Dit lê nou nog daar. Ons het nooit weer teruggegaan. Unfortunately, these birds also have no one cutting their big toenail. So that toenail is enormous, it's worn, it's ragged, and it projects over the end of the toe. And if that catches you in one of these sort of downward kicks,
you can be ripped apart. Seker so 50 meter van ons af, wat hy so gaan stop, en hulle maak ons amper so 'n pronkdans. En vir ons so amper half so oorwinningsdans gehad van hoe hy hierdie twee mense gekry en wegdahardloop. The fact that they walked or ran out of there on their own 2 feet was incredibly lucky. The fact that they didn't have anywhere to climb to get out of means that it could very, very easily and very quickly gone the wrong way for both of them. So, ons lag nou lekker en ons sê ons het hierdie storie al vir baie mense vertel. Maar ek dink die een ding wat ons regtig vir mekaar nou sê is dat dit is wilde diere bly wild. Al teken jy vrywaringsvorms en al is daar hoë heininge, laat jy kan nie dit jy kan nie vooruit sien hoe gaan 'n wilde dier optree op 'n sekere dag nie. Kyk, my vrou sal nie weer op 'n staptoer gaan nie. Dit gaan nie weer gebeur nie.